Kijk, ik denk die probleem met baie van die duinverkope op kampus en by skole en in Kaapse vlakte en so het juist ontstaan of so ontstaan gehad waar totaal wettige middels gebruik is later om een kultuur van dwelm misbruik te help vestig. Soos in hierdie geval in Ritalin. En die probleem met Ritalin is natuurlijk dat het bepaalde psychotropische gevolge het. En dit is waarna die kliënt dan soek. So die wetgeving in Suid-Afrika, die wet op dwelmbeheer 40 en 92 wat hiermee handel, teken nie net middels wat per se onwettig is nie, maar het teken ook middels soos Ritalin wat op sy eie wettige middel is, maar wat vir bepaalde medisonale doeleindes geskep is, maar wat dan misbruik word in bepaalde context, in hierdie geval dan die handel drijf daarin en die misbruik daarvan. En ek dink die rede hoekom ons dit as 'n probleem op kampus moet beskou, is miskien nie net omrede die gevolge wat Ritalin het nie, maar vooral die kultuur van dwelm gebruik en misbruik wat help vestig word. Want Ritalin kan lei tot iets anders. Die vestig netwerke, die vestig organisasie en buiten partijen kan sien, maar is reeds gevestigde patrone van dwelmhandel op kampus. Al is dit dan nou iets relatief onskadelik soos Ritalin. En dan kom tweede en derde generatie dwelms in op die selle netwerke. Cocaïne, mandrakes en die ernstige middels. So ek denk, dit is waarom mense dit as 'n ernstige probleem moet beskou, is dit het die potentiaal om ernstiger te word in die toekoms. En na my mening behoor dit so hanteer te word deur staatsamptenaars, deur polisie, deur staatsamptenaars. Of het in die praktyk so hanteer word, is natuurlijk 'n ander vraag. Want die staatsamptenaar mag dalk vind, hy het nou nie die kapasiteit om te concentreer op iets wat relatief onskadelik is nie.